Goeiedag. Ek sit vandag hier en werk in my motor, want my remskoene is slaan en dit begin geluide maak. En ek het besef ek sal dit moet reg maak voordat ek op my reis na Mosambiek vertrek waar ons 'n uitreik gaan aanpak. En as ek dit nie vandag doen nie, gaan ek moeilikheid optel. Maar om die waarheid te sê, ek was nie vandag lus om dit te doen. Ek het met die slegte voet uit die bed uit opgestaan, ek voel nie goed nie, maar nou moet ek nog in my kar kom werk. En ek dink in die eerste plek is nie goed dat 'n predikant in 'n kar werk, en dit kan gevaarlik wees. Maar so kry 'n mens baie keer dat jou emosies die oorhand kry. Soos ek nou vandag nie lus is nie, staan 'n mens baie keer met die verkeerde voet uit die bed uit op, jy skop die hond, jy groet niemand, en jou dag word eintlik net al hoe erg. So om doen baie mense dit ook om sommer 'n stukkie papier of pleister te vat en oor 'n rooi liggie in hulle kar te plak wat hulle waarsku dat die olie dalk klaar is. En dan ry hulle verder. Jy gaan moeilikheid optel. Daar is 'n gedeelte in die Bybel in Genesis 4 wat handel oor Kain en Abel. Albei van hulle het offers gebring vir die Here en Abel se is aanvaar, maar Kain se nie. En dan sy kwaad. En dan sê die Here vir hom: "Hoekom is jy kwaad? Hoekom is jou gesig lank? Sal 'n mens nie goed voel as jy goed doen nie?" En dis presies waaroor dit gaan. 'N Mens moenie dat jou emosies oor jou die beheer kry nie, of jou beheer. 'N Mens moet reg optree. Dis presies soos die voorbeeld wat ek gebruik het van hierdie motor of die kar wat 'n mens toeplak die rooi liggie. 'N Mens moet dit nou reg maak, andersins gaan jy later probleme optel. En so moet 'n mens jou emosies onder beheer kry. 'N Mens moet probeer om jou aggressie, wanneer jy kwaad is, of wanneer jy hartseer is of depressief is, of sommer net met die verkeerde voet uit die bed uit opgestaan het, altyd reg op te tree. Mag jy daarom in die toekoms, wanneer jy dalk emosioneel is, af is, depressief is, hartseer is, kwaad is, of sommer net sleg voel, reg optree, verantwoordelik optree, want dan sal dit beter gaan. Soos die Here vir Abel gesê het, of vir Kain gesê het, sal jy nie goed voel as jy goed doen. Tot volgende week.